I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Gister het ek 'n rowwe besige dag ook gehad en ek het laat gisteraand sonder ek af by die Here en ek vra wat moet ek bedien? Was vroeg eintlik in die oggendure gewees. En ek het gespartel met hierdie, weet ons hoe baie keer as jy nou weet, jy het nie 'n preek vir die volgende môre nie, jy het nie 'n boodskap om te bring nie. En jy stryd hierdie kant toe en jy stryd daai kant toe en jy stryd hierdie kant toe, maar al wat kom is 'n woord van die Here. Ek weet jou, okay, baie van julle sal dalk nie verstaan nie, maar as jy eendag in my posisie is, dan sal jy dalk verstaan hoe frustrasie dit kan wees. En jy kan dalk verstaan wat se storie dit is. Want jy moet 'n woord bring en mense verwag 'n woord van die Here af. Maar die Here praat nie. En jy bid en jy sonder af en jy vra en jy soek en jy krap en jy sien deur die Bybel en jy sien maar niks kom op nie. En op 'n stadium gaan sit ek so stil agter in my stoel en ek vra net Here, sê tog net vir my hierdie een ding. Wat wil U hê moet ek oor vanmôre praat? Ek het nou al gesoek, ek het gekrap, ek het al, ek weet nie. Ek weet U wil hê ek moet oor iets spesifieks praat, maar ek weet nie. En my oog vang 'n boodskap wat ek geskryf het, wat is nie eintlik, dit was 'n preek geweest wat ek besig was om by mekaar te wat die Here eendag op my hart gelê het, maar ek het hom nooit klaar gemaak nie. En my oog vang die boonste, die heel eerste reeltjie, Amazing Grace, How Sweet the Sound. En toe weet ek waaroor moet ek praat vanmôre. Nou ons nader vanmôre, of ons nader nou die ons is nou die eerste naweek in die laaste maand van die jaar, en hierdie jaar het baie baie gou verby gegaan, en ons is nou aan die einde van die jaar, en dit laat mense nogal dink, hoe vinnig vlieg die tyd nie, want het voel soos nou die dag wat ons 'n nuwe jaar begin het, en toch is ons nou alweer hier reeds aan die einde van die jaar. As ek dink bietjie aan hierdie jaar wat verby is, dan vir baie mense was hierdie 'n verskriklike moeilike jaar. Vir baie mense was hierdie 'n jaar wat hulle sê, ek wil hierdie jaar in my lewe nooit weer oor hê nie. Dit was 'n jaar gewees van hartseer, dit was 'n jaar van verdriet, dit was 'n jaar van verlies, dit was 'n jaar gewees wat net taf was. Dit is, en die is baie wat vanmôre hier so sit, wat ek wonder, Here, ek sien nie eers kans vir volgende jaar nie. Wat het gepraat van hierdie jaar? Here, wat hou die toekoms in? Here, wat gaan volgende jaar gebeur? As ons kyk na ons omstandighede in ons land, as ons kyk na ons werksposisies, as ons kyk na dinge in die land soos Eskom, as ons kyk na die regering oor die plase, as ons kyk na al die goeders, die aanvalle, die misdaadsyfer, dan raak 'n mens so moedeloos. En 'n mens sê, Here, wat gaan die toekoms inhou? Wat gaan 2019 inhou? Here, ek is vreesbevange. Dit lyk duister. Kyk, ons het gisterand dit is ook een van die redes hoekom ek so vroegoggend eers by die Here af was, sorry, want hulle ken daai liedjie wat hulle gemaak het van skielik is die liggies af. Nou skielik was ons liggies ook af gewees. En dan sit ons nou, jy weet, dan sê Here, as dit nou so gaan, wat gaan volgende jaar gebeur? Baie van julle het hierdie jaar deur siekte gegaan, deur verlies, jy het dalk 'n geliefde aan die dood afgestaan. Baie mense sê net, Here, hierdie jaar was net nie my jaar gewees nie. En baie mense sit vanmôre hier en hulle sê, Here, ek weet nie wat die toekoms inhou nie. Maar ek wil vir jou nou vanmôre die ander kant van die saak wys. Ek wil vir jou vanmôre sê, jy sit vanmôre nog hier. En die feit dat jy vanmôre nog hier sit, is die feit dat God jou deurgedraai het tot hier. En ek wil vir jou sê, maak nie saak wat gebeur het in hierdie afgelope jaar nie, maak nie saak wat die omstandighede was nie. God het jou gebring tot hier. En hoor wat ek vandag vir jou sê, hy gaan jou nie los nie. Hy sal jou volgende jaar ook dra. Maak nie saak wat se omstandighede daar is nie.
En toe ek nou hierdie, aan hierdie liedjie dink van John Newton, wat hom geskryf het van Amazing Grace, toe kom ek weer terug na John Newton se getuienis, en ek het vir my baie van sy geskiedenis nou neergeskryf, want ek kan nie alles so of by hart onthou nie, jy weet. Hulle sê ons almal het fotogeniese breins, maar nie almal het films in nie, so ek kan nie almal onthou, alles onthou nie. Maar die probleem is, maar in elk geval John Newton was die skrywer van die liedjie Amazing Grace. En John Newton was gebore in 1725, nou dis 'n hele paar jaar terug. En sy pa was 'n geharde seeman gewees. So sy pa was 'n matroos gewees, 'n harde man. Nou as jy daai tyd die matroose geken het, kyk, hulle was harde manne gewees. Dit was goddelose manne gewees daai. Ek meen hulle het van port tot port gegaan, het mense geroof, mense doodgemaak, hulle het gesteel, hulle het gehoereer, hulle het gealles, hulle het gedrink, hulle was harde mense gewees. En John het in daai omstandighede groot geword. Sy ma was vir maande lank was sy ma alleen by die huis en hulle was klein kindertjies gewees en sy, maar prys die Here daarvoor, John Newton se ma was 'n Christelike vrou gewees. Sy het die Here gedien. Alhoewel sy pa so geharde seeman was, het sy ma die Here gedien. En John moes van klein tyd af, moes hy ingestaan het in die huis, en hy moes basis die rol van die pa oorvat in die huis, van 'n jong ouderdom af. En so kan jy ook myself dink, later van tyd het hy deemekaar geraak, ook maar met die verkeerde mense, so hy het nie rarige kinderlewe gehad, hy het van klein tyd af groot geword, met die ding van hy moet voorsien, en hy moet al die dinge doen. En hy het in baie negatieve invloede groot geword, en as jy gekyk in die tyd, is dit nie soos vandag gewees nie. Daai tyd was die lewe rof. Ek meen 1725, weet, dis 'n hele paar jaar terug. En hy het groot geword tussen drank en vloek en laster en beklei. En op daai stadium was die slawehandel in die wêreld, was dit 'n baie groot ekonomiese ding gewees. Waar hulle mense gevat het, onder andere hier in Afrika, het hulle baie swart mense gevat as slawe. En selfs van die Hindu mense wat van India afkom in die plekke, het hulle mense gevat as slawe. Hulle het byvoorbeeld sou die mense ooreengekom het met 'n chief van 'n village, en hulle sou hom omgekoop het met tabak en drank en wapens en sulke goed, en hulle sou slawe gekry het, klein kindertjies van, jy moes gesien het, ek het nou die dag toe kyk ek 'n bietjie op die internet, toe gaan ek daar na Tannie Google toe. Toe gaan kyk ek na transaksies wat gedoen is. Ek meen 3-jarige kleintjies. 3-jarige kleintjies, hulle is nog hulle doeke, babietjies, wat verkoop was as slawe, wat groot geword het as slawe. En dit was wreed geweest. Ek meen, dink vir jouself, klein kindjie wat moes groot geword het as 'n slaaf. En hulle was wreed geweest. Dit was 'n harde wêreld geweest. En so het hy groot geword, en hy het naderhand met die slawehandel die mekaar geraak. Hulle tot en met op een slag, het hulle tot 600 slawe so gekry, wat hulle vervoer het en wat hulle verkoop het. En John was een van hierdie slawehandelaars geweest. En hy was 'n geharde man gewees. Ek meen, hy sal, dink hoe erg was dit gewees, hulle gaan na 'n tribal chief toe. Hulle koop hom met drank en wapens en sigarette, of nie sulke, daai tyd was dit tabak en sulke goeders, koop hulle om en dan kry hulle slawe. En hulle, dis die wreedste van die wreedste lewe gewees. En hy was 'n godsloonaar gewees. Hy het hoeveel keer het hy die Here gevloek, hy het grappe gemaak, sy ma het nog altyd vir hom gebid en sy ma het nog altyd gesê, hy sal eendag tot sy sinne kom. En sy ma het bly bid vir hom. Maar John was 'n godsloonaar gewees. Hy het vulgare goed gemaak. Hy het God in sy gesig gespoeg, as ek het so wil noem. Letterlik. 'n Harde man, 'n monster van 'n mens. Geen genade gehad vir niemand en vir niks nie. Jy kan jouself indink as 'n persoon wat so met ander mense kan maak. Wat 'n tipe hart het so 'n persoon? Harteloos. En dit was in 1758 was hulle weer op die see met 'n vrag slawe weer op pad, en hulle bevind hulle toe in 'n geweldige storm. 'n Geweldige storm, soos wat hulle nog nooit ervaar het op die see nie. Die storm was verwoed, dit gelyk of hulle sal vergaan, of die skip op rotse gaan loop, dit gelyk of hulle dit nie gaan maak nie. En so het al die skeepsmanne het God gelaster op daai stadium, hulle het die Here gevloek, en hulle het God gelaster, want ek meen op daai skip is dit hoerery, en dit is drinkery, en dit is rof, en in daai storm laster hierdie mense die Here. Maar John besef, hy kom daar tot sy sinne, en hy besef as hy vandag daar tot 'n sterwe gaan kom,
dan gaan hy die ewigheid ingaan en hy het geweet God is 'n realiteit. Dis een ding wat hy besef het. Hy het geweet God is 'n realiteit. Hy het groot geword in 'n huis waar sy ma die Here gedien het. En hy besef daar, maar as hy vandag moet vergaan, dan gaan hy God in die oë moet staar. En hy gaan voor God moet verskyn. En hy het gepleit by die Here, hy het gewonder, Here, is daar vir iemand soos ek ooit genade? Is daar iemand soos ek 'n moordenaar wat mense, onthou, hierdie slawe, hulle het nie saamgewerk het, hulle het hulle doodgemaak. Hy het hoeveel mense doodgemaak? Hy het mense gevaar, dink vir jouself hoe wreed moes dit wees, om klein kindertjies te moes verkoop as slawe en te moes mishandel en sulke tipe goeders. Kan jy vir jouself indink wat 'n tipe mens was hierdie ou gewees? En hy kom na die Here toe, hy sê, Here, is daar ooit vir iemand soos ek genade? Kan u ooit iemand soos ek red met al hierdie dinge in my lewe? En hy het na die Here toe uitgeroep vir redding. En hy het vir die Here gesê, Here, as u my lewe sal spaar, as u my nog 'n kans gaan gee, gaan ek hierdie lewe los en ek sal 'n prediker van u evangelie word. Ek sal my lewe verander. En hy het vir die Here geroep en gepleit om genade. En weet jy wat was die wonderwerk bo wonderwerk gewees? Die Here het John Newton se gebed verhoor. Nie een persoon het vergaan in daai storm nie. Die Here het hulle bewaar deur daai storm. En John het sy belofte onthou. 2 jaar daarna het John daai lewe gelos. Dit was 'n rukkie gewees, maar 'n pad gewees om te stap. Maar hy het daai lewe agtergelos en hy het 'n predikant geword. Hy het 'n evangelis geword. En John Newton skryf eendag terwyl hy 'n preek doen in die kerk, vertel hy die mense van hierdie persoon wat so godsloonaar was, wat die Here in sy gesig letterlik gespoeg het, wat God verag het, wat mense vermoor het, wat geen insaag gehad het in enige mense se bestaan nie, wat harteloos was. En John Newton skryf sy lewensverhaal en hy sê, Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. I was blind, but now I see. It was grace that taught my heart to fear. Jy sien, dit was genade wat John Newton op sy knieën gedryf het en besef het, maar ek het respek vir hierdie bonatuurlike, wonderlike, almagtige God. It was grace that taught my heart to fear. And grace, my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. And I say, through many dangers, toils and snares, I have already come. It was grace that brought me safe this far. And grace will lead me home. En dit is waaroor ek vanmôre wil praat met ons in hierdie boodskap. It was grace that brought me safe thus far. And grace will lead me home. Ek wil vir jou sê, dit maak nie saak wat die afgelope jaar gebeur het nie. Dit maak nie saak wat omstandighede jy in was nie. Dit maak nie saak wat se hartseer jy beleef het nie. Dit maak nie saak wat se seer, wat se pyn, wat se verlies jy gelei het nie. Ek wil vir jou sê, it was grace that brought you safe this far. And grace will lead you home. Jy sien, ons dien 'n God, 'n God van genade. Ons dien 'n God wat sê, my kind, ongeag hierdie omstandighede in jou lewe, ongeag hierdie storms, ongeag die onsekerheid van die toekoms, wil ek vir jou sê, my kind, jy is in my hand. Jy is in my hand en in my hand is jy veilig. En niks kan jou skei van die liefde van God nie. Ek wil vir jou vra, hoeveel keer, en nou wil ek persoonlik raak, en jy moet jouself hierdie ding vra, hoeveel keer het jy God al geval? Hoeveel keer hierdie jaar wat verby is, het jy God teleurgestel? Hoeveel keer wat hierdie jaar wat verby was, het jy jou rug op God gedraai? Hoeveel keer, kom ons vat hierdie jaar wat verby is,
Het jy al jou rug op God gedraai? Het jy teruggeval? Hoeveel keer was jy in rebellie geweest te die Here? Vraag jezelf gou. Jy dalk die Here dalk gelaster? Hoeveel keer het jy dalk vir die Here gesê, Here, ek het nie nou tyd vir u nie? Hoeveel keer het ons rug op die Here hierdie keer gedraai? Maar weet jy wat? Al was jy ongehoorsaam geweest, al het jy jou rug op die Here gedraai, al het jy hom gelaster, al was jy ongehoorsaam, al het jy weggehardloop soos Jona van hom af, toch het God jou bewaar. Hoor mooi, toch het die Here jou bewaar. Jy wat vanmôre hier sit, wat sê, yes, ek het hierdie jaar, was ek nie naby 'n kind van die Here geweest nie. Weet jy wat sê die woord van die Here vir ons in Matteus 5 vers 45? Hoor wat sê, dis ongekende genade die feit dat God jou nog steeds gedraai het tot hiertoe. Hoor wat sê Matteus 5 vers 45? Hy sê, want hy laat die son opgaan oor slegtes en goeies. En hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Dit is 'n genadige God. That's amazing grace. Dat selfs die vyand van God word geseën deur die hand van God. Jo, dit is 'n groot gedagte om te snap. Selfs hy wat 'n rebellie is, selfs jy wat weggaan van God af, die feit dat jy vanmôre hier sit, en hierdie boodskap luister, jy wat sê, maar ek was ver weg van die Here af hierdie jaar, ek het dit nie gemaak nie. Wat het die Here se hand gedoen vir jou? Jy het elke dag opgestaan. Die hand van die Here was met jou. As die hand van die Here vir 'n split sekonde van jou af moes gewees het, was jy verdelg gewees. Dis 'n genadige God wat ons dien. Ek wil vir jou vra, die hoeveel storms het jy nou al gegaan? Hoeveel swaar tye het jy nou al beleef? Hoeveel tekortkominge het jy nou al gehad? Maar jy sit vanmôre hier. En wie gaan getuig om te sê, mama, God het my deurgedra. Jy is vanmôre hier en God het my deurgedra. Ek sê mos, hoeveel behoeftes jy gehad, hoeveel siekte het jy gehad, hoeveel lewensbenoudheid het jy gehad, hoeveel angst, hoeveel bekommernis. Ek wil vir jou sê, God het nog altyd vir jou voorsien. God het nog altyd vir jou voorsien. Al het broekskeer gegaan, partykeer, nê. Kyk, jy vat daai Mandela, dan draai jy vir hom die trane loop, en dan word hy, dan deel hy nog in die agterkant op, nog so wat jy omdraai. Maar God het vir jou deurgekom. Jy sit vanmôre hier. Dis ongekende genade. That is amazing grace. Ek wil vir jou vra, hoe goed is God nie net nie, dat hy ons seën, terwyl ons so onverdiend is van sy genade. Ha? Hoe groot is God se genade net, hoe groot is sy liefde nie net vir jou nie, dat hy ongeag jou negativiteit, ongeag jou ongeloof, ongeag, het hy jou nog steeds gedra. Ek dink baie keer ons mense, ek sê mos baie keer as pot ek sê ek weet ek kan baie mense so in hulle ore vat, hulle skud en sê skud tog jou kop dat jou ore jou kan wakker klap. Maar ek mag dit mos nie preek nie. Maar weet jy wat? Ek dink dit is wat baie kinders van die Here nodig het. Want ons murmureer so baie. Ons kla so baie, ons lê slapelose nagte en rondrol. Here, wat gaan môre gebeur? God sê, ek is in beheer. Al val 1000 aan jou sy en 10000 aan jou regterhand, dan jou toe sal dit nie aankom nie. Kom ek vra jou, who can curse what God has blessed? Julle onthou vir Biljam in die Bybel. Spreek vloek uit oor Israel. Elke keer as hy vloek uitspreek, dan verander die Here dit in 'n blessing. Hy is daaraan so frustreerd, hy weet nie meer wat om te doen nie. Ek wil vir jou sê, verander jou attitude. Ons God is 'n God van amazing grace. As God vir jou is, wie of wat kan teen jou wees? Ek wil vir jou sê, maak nie saak wat die vyand vir jou beplan nie. Hy sal reeds oorwonne vyand. Amen. Dit maak nie saak wat hy vir jou in store het nie, wat sy strikke hy vir jou wil stel nie.
Hij is reeds oorwin aan die kruis. En aan die kruis heeft Jezus al reeds betaald voor jouw oorwinning. Hij heeft reeds betaald voor jouw genezing. Hij heeft reeds betaald voor jouw voorziening. It's amazing grace. Dis wat Romeinen 5 sê, want toen ons nog zondaars was, het hij op die rechte tijd voor die goddeloze gesterwe. Toen ons nog vijanden was van hem, het God zijn genade oor ons uitgestort, zodat er vrede kan wees tussen God en die mens. Ek wil vir jou sê, dis nie nou die tyd om slap te lê in ongeloof nie. Dis nie nou die tyd om moedeloos te raak nie. Dis nie nou die tyd om te sê, Here, wat van nie? Here, wat van my omstandighede? Hou op, kyk na jou omstandighede, tel op jou oë en sien jou oorwinning aan die kruis. Wat sê die Here vir jou? Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. God het jou gedra tot hiertoe, en hoor wat ek vandag vir jou sê, hy sal jou hand nie los nie. As jy sy hand los, gaan jy val. Maar God sal tot in ewigheid jou hand nie los nie. Dis wat John Newton skryf, through many dangers, toils and snares, I have already come. Hy het baie dinge in sy lewe gehad. It was grace that brought me safe this far. And grace will lead me home. Wanneer ek vaskyk aan die omstandighede, wat ek sien, Here, ek weet nie hoe gaan ek hierdie berg oorkom nie. Daai berg is al reeds oorwin aan die kruis. Here, ek weet nie waar my volgende bord kos vanaand gaan kom nie. Jesus sê, wat gaan nie so aan? Kyk na die voels van die hemel. Kyk na die gras van die veld. Wat is jy so bezorgd oor kos en kleren en wat jy wil eet en wat jy wil drink? Sê, is die leven nie meer werd as die voedsel nie? Weet jy, ons mense murmureer so baie. Vrydag bedien ek, saterdag, wat is vrydag gewees, bedien ek by een funksie en ek geef hulle ook hierdie woord, ek sê vir hulle, hoe baie keer sing ons nie in die liedjie in die kerk nie, tel jou probleme, tel al een vir een, ken jy in die liedjie? Is dit hoe hy gaan? Nee, hy sê, tel jou seëninge, een vir een, weet jy wat doen ons, ons kyk ons seëninge mis, en ons tel ons probleme, in plaas van dat ons kyk, Here, het ons gebles. Het ons gebles. Weet jy, mense tel blessing en materialisme. Jy moet bietjie regtig waar 'n wake-up call kry. Jy moet regtig 'n wake-up call kry. Die lewe is meer as die klere, is meer as die voedsel. Die oomblik wanneer jy dit besef, dan sal jy sien, jy sal vinnig in jou beloofde land ook inkom. Wat het Israel weerhou van hulle beloofde land? Murmurering. Dat hulle gemoan en gegroun het. God vat hulle uit Egypte land uit. Hy tref daai Egiptenaars met 10 plaam en maar gelyk of hulle parking soek. Hy vat hulle uit Egypte land uit. Hy lei hulle met 'n wolkkolom, met 'n vuurkolom. Hy bring hulle deur die Rooi See. Hy geef hulle water uit 'n rots uit. Hy geef hulle manna. Hy geef hulle kwartels. Hy bring hulle tot voor die Jordaan, hy sê, daar is julle beloofde land, vat het in besit. Wat doen hulle? Hulle murmureer. Hulle kyk vas in hulle omstandighede. Hulle kyk nie vas in wat God voorbereid het nie. Ek wil vir jou sê, dit is soos die weduwe van Sarafat. Ga lees 'n bietjie daar in 1 Konings. Die weduwe van Sarafat. Elia kom na haar toe en hy sê vir haar, dit was nou nie eens deel van die boodskap, hy so freebie wat ek ingewin het by my opkom nou. Elia kom by haar, is hongersnood. Hy vra, jy nie vir my bietjie water, hy sê geef vir hom water. Hy sê vir hom, maar hoor jy so, gaan maak vir my gegou broodkoek om te eet. Sy sê vir hom, maar ek het nie. Daar sit 'n klein bietjie meel en 'n klein bietjie olie oor. Ek tel nou houtjies op om hierdie vir my seun gaar te maak en dan gaan ons sterf, dan gaan ons vergaan. Het julle daai stukkie al gelees in die Bybel? En Elia sê vir haar, die meel sal nie ophou nie. Ek wil dit eintlik hier met daai stukkie lees. Kom ons kyk gerus. Daar's so 'n 1 Konings, ek dink is 1 Konings 17 of 1 Konings 7. 1 Konings 17. Dit is nou nie deel van die boodskap gewees het. Kom net nou by my op. Maar 1 Konings 17.
Hoor 'n bietjie hierso wat sê wat gebeur hierso. En ek wil vir jou sê ook vanmôre, né? Hoor wat ek vanmôre vir jou sê. So sê die Here, die God van Israel, die meel in die pot sal nie opraak en die olie in die kruik sal nie minder word nie tot op die dag dat die Here die reën sal stuur nie. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Luister vir my. Hoor hier, jy wat in omstandighede sit, luister die woord van die Here. So sê die Here, die God van Israel, die meel in die pot sal nie opraak nie. En die olie in die kruik sal nie minder word nie. Wat is jou omstandighede vandag? Wat is jou omstandighede vandag? Ek wil vir jou sê, die meel in die pot sal nie minder raak nie. Die olie sal nie minder raak nie. Jy vat hier dit nie vanmôre nie. Hè? Oh, okay. Ek preek vir die verkeerde, crew. Kom, julle gaan nou verstaan waar toe gaan ons. Ek geef julle nou die uiteinde van die saak, nog voordat ons gelees het, maar julle snap het nie. Kom, ons gelees het als 1 Koning 17. En Elia die Tisbiet, uit Tisbe in Gilead, het vraag op gesê, waar is die Here van God van Israel, vir wie se aangesig ek staan, daar sal geen dou vreen in hierdie jaar wees nie. So daar kom hongersnood in die land, nê. En so die kraaie moes dan vir Elia kos en goeders gebring. En kyk ons in vers 9, God kom en hy sê vir Elia, maak jou klaar, gaan na Sarafat, wat by Sidon is, en bly daar, kyk, daar het ek aan 'n weduwee bevel gegee om jou te onderhou. Nou kyk, onthoor nou hierso, die weduwee weet toch nie as Elia kom nie. Sy weet toch nie as Elia kom nie. God sê, ek het al klaar bevel gegee, om vir jou te sorg. Jy sien, God toets die karakter van die mens. God toets die karakter van die mens. En God het die weduwee, jy gaan nou sien, hy het ook aan haar toets gesê, hy het gesê vir Elia, nee loop, hamba. En sy het uitgemis op God se blessing. Maar haar karakter het gesê, weet jy wat, ek soek eers die koninkryk van God. En ek wil even gesê, hierdie weduwee van Sarafat was 'n ongelowige vrou. Sy was 'n heiden. Sy was nie 'n Jood nie. Sarafat was nie deel van Israel nie. Sy het ander gode gedien, sy het afgode gedien. Ek wil hê jy moet 'n mooi luister wat hierso nou gebeur, né? Sy was heiden gewees, sy het afgode diens gepleeg. Sy het nie verhouding met God gehad nie. Kyk wat gebeur. Daar het hy, vers 10, daarop hy gereed gemaak en na Sarafat gegaan, en toe hy by die ingang van die stad kom, was sy weduwee juist besig om haar houtjies by mekaar te maak, en hy roep haar en sê, gaan haal toch vir my 'n bietjie water in die kan, dat ek kan drink. Terwyl sy loop om te gaan haal, roep hy haar en sê, bring toch vir my 'n stukkie brood saam. Maar sy antwoord, sy waar as die Here u God leef. Sien jy dit? Kyk, sy erken God leef. Maar sy sê, so waar is die Here u God leef? Sy het ander gode gedien, maar sy erken God as die lewende God. Ja. Ek het nie 'n broodkoek nie, maar het 'n handvol meel in die pot en 'n bietjie olie in die kruik. En hier maak ek nou 'n paar houtjies by mekaar. Dan gaan ek en maak het vir my seun klaar dat ons dit kan eet en sterwe. Hoor mooi, hierdie vrou het geen verhouding met die lewende God gehad nie. Ek wil dit terugvat wat ek ons nou gesê het, hoeveel keer het jy God teleurgestel? Hoeveel keer het jy God gefaal? Hoeveel keer het jy gesê, maar Here, hoeveel keer as jy rebels teenoor die Here gewees? En toe noem ek amazing grace. Dis God se goedheid en sy guns en sy guns wat hy oor jou uitgestort het, sy genade wat hy steeds vir jou gaan sorg. Mense sal sê, ek weet jy, dit voel asof die Here my straf omdat al hierdie dinge met my gebeur. Nou wys. Onthou wat sê die woord van die Here? Die loon van die sonde is die dood. As jy die vyand gehoorsaam is, is jy ongehoorsam aan die Here, wat trek jy na jou toe? Maar kyk God se goedheid, ongeag dit, hy seën nog steeds. Hy beskerm nog steeds. God se goedheid en getrouheid kan nie gemeet word nie. Vers 11, en Elia sê vir haar, wees, hoor nou mooi, ek sê vir jou vanmôre, wees nie bevrees nie. Hoor wat sê hy vanmôre vir jou? Wees nie, Jesus. As jy iemand in die kerk wat vanmôre regtig wil, preek ek vir iemand vanmôre. Amen. Want dit klink so vir my asof julle gaan wonder, julle gaan in julle woestynpad bly, man, as niemand is opgewonde eers hier oor nie. Wees nie bevrees, gaan heen, doen volgens jou woord, maar maak eers daarvan vir my 'n broodkoekie en bring dit uit vir my, daarna kan jy vir jou en jou seun iets klaar maak. Want so sê die Here jou God van Israel, die meel in die pot sal nie opraak en die olie in die kruik sal nie minder word nie. Tot op die dag dat die Here die reën op die aarde sal gee. En sy het gehandel volgens die woord van Elia en sy het geëet en sy en haar gesin daar lank. Die meel in die pot het nie opgeraak en die olie in die kruik nie minder geword nie volgens die woord van die Here wat hy deur die diens van Elia gespreek het. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê.
ongeacht die omstandighede, ongeacht hierdie strijd waar die gaan, die meel in die pot zal niet opraak nie. Die olie in die kruik zal niet minder word nie. Totdat God die reën stuur. Dit is amazing grace. Om te weet, my God bly in beheer. Hierdie vrou was nie eers 'n kind van God nie. Maar God se goedheid en guns het nog steeds oor haar gereën. Want God laat het reën oor die gelowige en die ongelowige. As gevolg van wat Christus aan die kruis gedoen het. Hoor wat ek vanmorgen vir jou sê. Jy moet vir jouself sê, so dat jy jouself bietjie sal glo. Die meel in die pot sal nie opraak nie. En die olie in die kruik sal nie minder word nie. Jy moet dit vanmorgen vat. Weet jy, ek voel dit vanmorgen. Maar as jy dit nie wil vat nie, dan mis jy uit. As jy vanmorgen daar wil sit, daar wil bly, ek wil vir jou sê, Henko, my meel in my pot, gaan nie die volgende jaar nie minder word nie. My olie en my kruik gaan nie opraak nie. Wil jy dit nie vir jouself ook bietjie sê nie? Wil jy dit vir jouself sê nie? Vat jou naam en sê dit vir jouself. My God sal die reën stuur. En tot en met dan sal God my deerdra. God sal vir my voorsien. Hy sal my dra. Hy sal my optel. God het my tot hier toe gebring en hy het my nie gefaal nie. En weet jy wat? Hy sal my ook nooit val nie. Hy sal my dra. Ek wil vir jou sê, maak nie saak wat politikuste sê nie. Maak nie saak wat groot baase van groot firma sê nie. Maak nie saak wat die ekonomie sê nie. Ek wil vir jou sê, hou kyk in daai goed vas. If God brought you to it, he will take you through it. En ek wil vir jou sê, wat jy moet doen is om vast te hou aan die Here. En dis sê, Here, ek weet nie hoe dit morgen gaan lyk nie. Maar prys die Here, u was reeds daar. Amen. En Here, die een haar sal vir my hoof val. En u weet nie daarvan nie. If God brought me to it, he'll take me through it. Amazing grace, how great the sound, how sweet the sound, that saved a wretch like me. Verdiende sondaar, wat nie verdien nie, wat God se genade nie kan verstaan nie, wat nie kan weet, maar Here, hoekom is hy so goed vir my nie, Here, hoekom seën hy my so nie, ek het al in my lewe gekies, ek, Here, hoekom seën hy my so, Here, ek stel hy dagelijks te leer, Here, ek maak soveel foute, maar Here, toch seën hy my, hy seën my ongeag, weet jy wat is die probleem, mense, kyk vas die verkeerde seëninge, mense kyk vas en heeltemal die verkeerde goed. Ek wil vir jou vanmiddag sê, gaan bietjie in jou huis in vanmiddag en begin die Here te loof en prys weer, soos wat jou moed loof en prys. En moenie huil oor wat jy verloor het nie. Ek wil vir jou sê, moenie huil oor wat jy verloor het nie. Daar's 'n rede voor. Because whatever you lose, God has got something greater in store. Wat ook al verby is, God het iets vir jou groter in stoor. Maar jy moet ophou om te luister na die leen van jou splitvoet. Wat hier in jou ore kom nek en vir jou sê, ach man, jy gaan dit nie maak nie. Ach man, daar is jy vir jou hoop nie. Ach man, jy gaan nie morgen die son sien skyn nie. It was grace that brought me safe thus far. And grace will lead me home. Amen. Wie vat vanmorgen hierdie woord? En as jy vanmorgen hierdie woord vat, wil ek vir jou sê, moenie laat die vyand dit van jou afkom wegsteel nie. If God brought you to it, he will take you through it.